Guys, baie welkom bij Honger is die beste kok. Hierdie is baie groot voorreg vir my, want hierdie is my twee beste vrienden van my gunsteling restaurant, Serendipity, in Wilderness, hier op die tuinroute, Rudolf en Azel. Ek kan nie kook nie, ek is nie die type talkshow host nie. So, maar kan jy braai? Ek kan ook nie braai nie, ek is nie eindelijk goed met baie goeders nie, en die skerp mense en die vis, maar ek het vrienden wat bitter goed is, en julle is die vrienden, dankie dat julle op die show is. Dankie. Wat maak ons vandag, mense? Wat maak ons hier so? Wat gebeur? Wat is dit? Bonita, is vreselik mooi vis, jy het so blinkerig gaatjie daar aan sy vel. Bonita of skipjack tuna. Okay. So dit is 'n lekker donker vleis soos tuna. Okay, hoe is hy gevang? Ek is maar ou spero hier die Suid-Kaap uit, so hy is geskiet. Want hy is gewond, hier soos 'n gat deur hierdie vis. Hy is gewond, kan jy glo. Ja, die gat gaan deur, nê. Nee. Reg deur? Daar's hy, aan die ander kant. Ek dink ons gaan 'n bietjie ceviche doen. Ceviche is gepekelde visie wat nou baie lekker voorgeregie kan wees. En dan gaan ons sousati stokkies doen. Met so 'n bietjie parma pancetta, daai ene. Ja. Dit is 'n vleiserige vis. Dit klink baie sexy. Ons gaan 'n ceviche doen en dan en ek en jy 'n pancetta. Op die oomblik hier in die Suid-Kaap kan ek jou sê het ons baie baie goeie en gesonde getalle van die bonita, die skipjack, so koop jy hom by die winkel. Jy koop hom by die winkel, maar as jy 'n kajak het en jy gaan sleep 'n loertjie agter jou kajak aan, gaan jy ook een van hulle haal. Kyk guys, hy gaan jou doen iets met hom, kom aan. Okay, Rudolf, jy gaan hom vul het, nee? Gaan ek hom vul het? Of gaan jy? Ek sal. Okay. Vul het die vis. Okay. So jy gaan vir my, hoe vul het mense vis? So, hierso is 'n been wat hierso sit, wat aan daai vinnetjie vas is. So jy lig so al daai vinnetjie op en dan werk jy hom al weer af teen daai been. Okay. En dan werk jy in die kop in, want daar is ook een lekker vleisie daar so. Okay. En dan, as ek hom so kan draai, dan werk ons hier teen die ruggraat af en jy snij. Jy is nou net aan die een kant van die vinne, nee? Ek is nou aan die bokant van die ruggraat. Okay. Snij jy hom net hier so bietjie die vel deur, maar net om die vel deur te kry. En maar dan hierso snij jy een snijkie daar so. Hoe lyk het altyd soveel makkeliker as ouens soos julle dit doen? Want as ek het is altyd so makkelijk en so vinnig as jy dit nou hierso doen. Wie sê oomie wat gesê het, the more I practice, the luckier I get? Ja, as Gary Player. Jy meer jy dit doen, as jy nou na die viswinkels toe gaan, dan sê jy die tannies. Hulle is vinnig. Hulle, dit is so een hand move en dan is die vis gevul. Okay, nou klim hy so af, los. Okay, nou kry jy die ruggraat hierso, of die been wat aan die binnenkant na die ruggraat toe is, en dan werk jy maar net so ligies daar af. Excuse Rudolf, ek wil net gesê, jy het nou gevra kan ons het koop, nee? Ja. Nou, as jy nou viswinkel toe gaan, wat kyk jy nou as jy gaan koop? Ek kyk die paar baie belangrike grootste vis. Size does not always matter. Ok, so eerste ding wat jy nou kyk is sy oog. Ok. En jy gaan sien, hierdie visse oog lyk soos 'n lewendige vis. Ah. Hy is nie melkerig nie. Kyk in sy oog. Swart. Kyk maar aan hierdie visse oog, wat sien jy? Lewe. Die lewe. Maar hy is klaar dood. Hy is deur 'n pyl getref. So dis okay, so, is dit hoe jy weet of hy oral is? Exactly. Dan, as jy gou kan ophou, ek wil nie my vinger raak, as jy hom druk, dan bly daar nie 'n gat in die vleis nie. Ah, hy sien jy, dit spring terug. Ek sien. Okay? En hy het 'n mooi blink vel. Okay. So dis belangrik. Kan ek sny? Okay. Okay, daai is baie interessant. Ek het nie geweet hoe kyk jy nie, maar by party winkels ryk mense sommer die vis is bietjie daar. En dis die ander ding, vis moenie ryk sleg ryk nie. Okay. Vis moet so see vars lekker ryk. Lekker ryk. Moet vir jou laat onthou van jou vakansie saam met jou mamma hulle op die strand. Kinder daar by die see. Yes, exactly. As hy daar so pragtige vil het. Tralala. Nou goed, wat maak ons met hierdie vil het? So, nou het ons die mooi fillet hierso. Dit is nou 'n laagie bene daarso, maar kom ek dink die eerste ding wat ons wil doen, is ons gaan die vel afhaal. Nou hierso moet jy vir jou 'n bietjie spasie gee en sonder om deur die vel te gaan, maak jy vir jouself 'n vashou plekkie. En as jy voel dis glibberig, dan sit jy vir jou 'n klein bietjie sout net daar om nice pointer. Okay. Bietjie grip. Okay, nou snij jy met jou vel om die vis
sy vel amper heen en weer te vat en alangs die gewoonlik doen ek het baie vinniger, maar jylle kry die idee en uit nie. Is a gapie, kijk, het nie so mooi. Daar waar hy geskiet was, het hy nou nie so mooi afgekom he. Maar jylle kry die idee. Dit werk nooit op camera nie. Nee, maar hierdie is awesome. Nou kry die rest van my velletjie af. Ach, nou gaan mens maar net met boetje. Al langs die been, hou jou mes so af, laat jy die beentjies voel daar. Kijk hoe makkelijk is dit. Hierdie is so een fantastische makkelijke visie om mee te werk. En nou, enkel ons net so bekie die mes. Kijk, ons gaat daar in weg, kan jy so sien. Sien, daar had ek nou al klaar bykie van het weggesnik. So, enkel, oh, van die breinvleisie. Van die breinvleisie, enkel maar net jou bykie, jou mes daar. Dis net, dit is waar sy senuweestelsel en sy bloedvate en alles loop, so dit het een bykie van een lewerige smaak as het gaan. Ah, dit is maar net bykie intens, sê dit. Ok, so hiermee gaan ons so saties maak, ons gaan lekker groot chunks van hierdie vis snij. En, ouwens, as jy dit nou so recht kry, dan is daar nie een been oor in hierdie dis, graad. Hierdie is... Oor graad. Hierdie is ernstig. Hierdie is ernstig. Daar is die onderste fillet, so dit sou die laar graad gewees het. Hierdie is die laar graad, dit is waar ek geboer het. Okay. Hierdie is waar ek meer gereeld was. As laar graad. Op laar graad. Ek was by die laar graad van standaard 7 af. Damn. Ek het gewacht tot standaard 8. Is het? Raak die party groter, man. Okay, jy doen die selle nou met die kant? Precies die selle met die ander kant, angle my mes net so bykie teen een punt. So met al die raai beentjie snui. Okay, en hier het ons nou hierdie bruinstuk wat ons nie gaan gebruik nie. So jy kyk jy of een hondje het, gee dit vir hulle. Okay, nou jy snui hulle sikke stikke. Guys, jy het gegoe ceviche, wat op aarde is dit? Varsvis, jy doen dit met varsvis, jy doen dit nie met vis wat al gevries was nie. Okay. Dit is rauw, net gemarineer met sierlimoen of lemmiekie, en dan so'n bykie smaak goodies. Ons gaan een bykie chili by sit, ons gaan sierlimoen by sit, ons gaan rooi ei en koriander by sit. Okay. Okay. Ons snui die blerry ding. Snui die sierlimoen in die helfte deur, dis wat om, en dan snui jy om. Hallo! Jy het om. Kijk, nog een trikkie, nou ga jy op uitdruk, hier oor, maar jy hou jou hand onder, en jy maak jou vingers net so, skreefiekie, en dan vang hy al die pitte op. Kijk, nice. Alright, so, daai marineer ons nou net een bykie, dis genoeg. Hierdie is een trik om die pitte mee te vang. Ja, kijk, genoeg, en olijfolie. Kijk. Hierdie gaan ons so saties word, nee, met die pancetta. Ok, so jy het nou nog gevra, wat is ceviche? Ceviche is Suid-Amerikaans, dit is chili, koriander, sierlimoen. Hierdie is nou seker dalk een bykie meer mediterreen. So hierso gaan ons knoffel, olijfolie, sierlimoen, pancetta op die so saties sit. Hierdie is pancetta, mense. Dit is die pancetta. Din, dit is eindelijk maar gerookte, din gesnijde spek. Ok, graag. Ok, so as jy die pancetta kan kry, dan kry jy ons die spek. Dit kan nie so lekker werk. So daar so lekker nou, hy het nou bykie sierlimoen en olijfolie. Hy het sierlimoen en olijfolie, nou gaan ons knoffelkie bysig. Lyk maar sierlimoen en olijfolie doen iets as dit by mekaar kom. Absoluut. Dit doen, so het maak so bykie van een... Emulsie, is die woord wat voor is. Ja, sy, emulsie. Okay, en nou? Skyf, nou gaan ons knoffelkie daar bysig. Goed. Die makkelijkste manier, probeer om te skil nie. Ja. Druk om, met jou handse palm, op die mes. Ok, en dan squash hy. Guys, niemand wys hierdie goed nie. Squash hy uit sy... Jamie Oliver wys nie hierdie type goed nie. Maar hier, jy sien het hier. Dat is hy. Ok, so jy trek om. Ja, en dan het hy nou klaar gesquash. Nee, en ons het hom nou net in so'n paar... Hy is nou net een marinade. So dit gaan lê daar... Jy gaan nie daar eet nie. Ons gaan nie noodwendig het eet nie. Ach, en as daar nou een stikkie by is, dan... Dan is het lekker. Dan is het nou lekker. So daar gaan ons so... Jy gaan dit nie vreselik lang marineer nie, maar kom ons hy so half uur. As jy een of ander kruie het, miskien origanum wat jy wil wys het uit die tuin uit, kan jy dit een bykie daar sit. Ceviche gaan ons nou fijn snui. Dit is happies, dit is nou rauw vleis, nee. Ok, so, ek gaan hom eers in lang dun reepies maak. Dan gaan ons elke reepie nou maar net weer in een blokkie. Ok. En ons gaan daarvoor op een bak he, om te marineer. Snij dit in klein centimeter by centimeter blok. Ja. En daar is nou geen bruin of grate of skubbe of stikkies vel of enig iets aan.
As hy. Okay, jy wil dit ook nie te fyn hê nie, want dan gaan dit so 'n bietjie van 'n mush raak. Exactly. Ja, jy wil nie dit hê nie. Jy kan so lank vir my in daai bak weer die ander helfte van die suurlemoen in deur jou vingers laat glip. Okay. Goed, en terwyl jy hierdie doen. Wait a minute. Terwyl jy die suurlemoen pitte kyk, hoe ek deur jou vingers val. Nee. Okay, nee. Nee? Ja, het is great, ek gaan nie saam met jou sing daar nie. Ek sing nie saam, ek sing nie vir my. Ons het vir jou luister. Verstaan, ek het raar, ek dink dit is mooi. Dit is baie mooi, maar ons het in die kosmaakry gestaan nie, in die singery nie. Ons los daai vir jou. Okay, nou so suurlemoen is nou hier binne. Okay, suurlemoen is nou binne in. Yes, en dan gaan ons dit uit doen. En ons gaan, hier is nou 'n bietjie van 'n jobbie net om alles op te sny. Ceviche. En as jy nou seker regtig gespan sou dan het jy weet jy. Ceviche. Okay, cool. Rudolf, gaan jy vir ons chili doen daai kant? Wat se chili is dit, guys? En waar koop mens hom? Golden Harvest chili. Sommige net 'n chili by een of ander groentewinkel. By een of ander groentewinkel. Is 'n normale groentewinkel chili. Is 'n groentewinkel chili. Onthou die rooi is ryp, so hulle is gewoonlik 'n bietjie soeter. Okay, as jy groen, kyk jy soos nou van hulle wat nou so 'n bietjie groen en rooi nog is wat besig om ryp te word. Die pitte en die goedjies wat die pitte vashou, is die hitte. Okay. Soek jy dit of soek jy dit nie? Dis jou keuse. Ek soek dit nie noodwendig nie. Ons wil nie hê dit moet overpowering wees nie. As jy by die huis is, guys, doen nie moves. Nie skaam wees nie. Gee jou lyf 'n lekker tyd. Doen al die moves wat jy kan doen. Al is jy nie goed met die move nie, doen dit net. Mense gaan dink jy's cool. Sê goed so ceviche. En so satie. En doen 'n move terwyl jy dit doen. Jy gaan verkom. Ver. Okay, suurlemoen is oor, chili is oor. Jebo. Daar's niks knoffel hier in nie. Daar's nie knoffel daar in. Nie so saties. Exactly. Okay, ek gaan 'n stukkie uit doen. Ek net gaan my hande hier afspoel, ja. Go for it. Wys my hoe sny ons hier. Afsny. Agter afsny, maar nie vreeslik diep nie. Voor afsny. Ja. Okay, en ek gaan nou net vir hierdie dinge half te gebruik. Nou het jy 'n plat ding om op te staan. Ja. Okay, so hy gly nie rond nie. So jy sien ek het hom nie geskil nie. Het hom nie geskil nie. Dit is wat ek altyd eers doen. Nou, party mense sê jy moet 'n vierhoutjie vasbyt en ander sê jy moet lippies aan sit en ander ons sê heeltyd jou lippe lek. Ja. Ek my vrou voel jy praat net baie. Ja. Ek voel jy huil maar net as dit kan se kan. So dan skil jy hom as jy hom klaar half te gesny het. Skil jy? Yes. Okay. So nou gaan ons hom sien ek sny hom nie heeltemal deur nie. Ja. Okay. Ons maak nou eers sulke stukkies. So 0.5 cm uitmekaar uit. Ek sien. Uitmekaar uit. Okay. En dan gaan ek my mes plat hou en weer stukkies en weer so amper tot agter, maar nie heeltemal tot agter. Maar nie heeltemal deur nie. Okay. Okay. So die agterkant, hou hom nog bymekaar. Bymekaar. Okay. En dan Maak hy blokkies. Nou sny, ach, het ons lekker maklike blokkies. Ag mense. Hy weet jy. Dis wat hulle doen. Dis wat hulle doen. Okay, ek dink daai vir daai hoeveelheid is omtrent genoeg. Okay. So ons het hier so wat 2-3 eetlepels. Lekker fyn. Ei, pers ei is mooi vir my. Okay. Daarin. Kleur. Kyk, mens eet eers met jou oë, né? Ja. Okay, en dan het ons koriander. Hierdie koriander van my gaan saad skiet. So hulle blare lyk like anders as gewone koriander. Dit lyk nie soos daai hierdie een lyk like meer soos wat jy dit in die winkel gaan kry. Sien julle? So hy verander so bietjie sy blaarvorm, maar dit is nog steeds koriander. Nee. Selfs smaak soos die ander. Ryk. Ja. Okay, so jy het hom nou gesny. Maak of jou punt van jou mes vasgeplak aan die bord. Ja. Okay. Guys. Okay, sien jy? Jamie Oliver doen hier. Okay. En dan. Okay, en as jy wil krap, dan krap jy dit bymekaar met die agterkant van jou mes, anders maak jy jou mes stop. Okay, so jy krap dit bymekaar met die agterkant. Right. Dis hy. Okay. En dit gaan ook al in. Okay, hoeveel is daai? Soveel as wat jy wil. Dis so 3 eetlepels. 3 eetlepels. Ja, rooi nog 'n bietjie sout en peper daar in die braai is dit. Die suurlemoen begin al klaar hierdie vis witter te verkleur soos wat hom pekel. Okay, so die suurlemoen en die sout pekel hom. Jy wil dit nie 'n dag voor die tyd maak nie, want dan gaan dit heeltemal in daai vis in styf en gaar. So hoe lank moet hierdie staan? Ag, weet jy, so 'n halfuur voor die tyd voor jy dit bedien. Okay, great, want dit is perfek. Ons gaan mos nou daai ouetjies braai. Maar ek het so baie keer Jan dan
maak ons dit en bedien het dadelijk. Soos wat hy ja, kom eens proe. Delicious met so. Proe nou net gegauw een stukje om te kijken. Belangrijk om je kost te proe, hè? Nee, nee, ons moet. Nog een beetje zout, denk ek. En dan hang het af hoe je mensen van chili hou, of je baie wil inzet of je min wil inzet. Ek verstaan. Jo, dit is lekker hoor. Is, en jy is ook klein met die rauw vis. Ek is, ek like it. Ja. Nee, ek is in. En wat ons nou hiermee gaan doen, met hierdie blaarkies, dis soeke oulike klein slaaiblaarkies. Okay. Ons gaan, kom ons gebruik soms. Kan mys goed het slaaiblaarkie ook gebruik? Nee, want ek gaan nou vir jou wys, ons gaan nou hierdie as een bakkie. Ah, okay, dis eindelijk net. Ja, sy, jy sien, dit is nou net, ja, ons gaan nou die ceviche daar inpak. Hierdie punt afgesnij, hierdie, so ons, onthou, ons, hierdie punt ons is net, ons is net drie maaikies, so ons het net drie goeikies nodig. Okay. As jy nou groter gebeur, dan natuurlijk gaan jy groter boorkie gebeur. En dan skip ons nou die ceviche. Oh, sê, okay, sta nou stil vir my, jong. Sta nou stil. Okay, daar sê. Jy kan nacho of een taco of so ietsie ook gebruik. Dit sal nice wees. Yes, oh, en as jy nou wil, dan, as jy nou wil rarig uithang, dan maak jy avocado guacamole. Dan sit jy nou bietjie guacamole ook boor op, ja. Okay. Okay, daar sê. Yes, dit is baie lekker hierdie. There you go. Net gaan gauw kyk, ek wil seker maak nie, ek is my nie iets eet om te snak as vast. Okay, en ek het nou soek een mooi koljane blommiekie, so ach, sit so maar so ou bietjie. Net om het mooi te net maak. Net om een mooi geikie daar so op te, so blommiekie. Hulle is ook verskrikkelijk intens gegeer, hierdie blommiekie. So, ek is so chat, hierdie is actually my goeders van my huis hierdie. Het lyk nou baie mooier as hulle ons goed maak. Ach, so belief, ja. Ek het al baie mooi goeders by jou gesien. Kan ons het so... As jy so goed recht, maak, maar jy vrou goed wil maak. Jy, wil jy nog een paar by sit? Nee, ons maak het so. And there you go. En dit saam met 'n lekker koue wit wyn. Oh. Okay, ek dink ons gaan nou. Ja, dis goed. Yay! Yay! Okay, cool. Okay, nou wat? Ons moet nou hierdie sousaties voorberei. Ek wil net sê, onthou ons het niks sout hierby gesit nie, hè? Okay. Hoekom nie? Ek weet nie. Wat in sout? Die vis wat sê julle lewe lank in die sout. Hy seker nie nou dis vir ons sout nie. Nee, hy het sout nodig later, maar sout trek vog uit dan word hy goed droog. Okay. So jy sit altyd sout oor as jy. So olyfolie, suurlemoensap en knoffel by. Exactly. Niks sout nie. Ons gaan nou sout ons braai. Net vir terwyl ons nou gaan vis braai, maar selfs vir vleis ja, dink ek. Baie mense maak die fout om sout voor die tyd oor te sit. Dit trek die vog uit en dis die vog is eintlik wat jy binne. So wanneer moet jy die sout by sit? Nadat jy hom geseer het. So as jy die eerste keer jou vleis geseer het, en jy draai hom, dan is die eerste keer wat jy sout opzit. Is dit net met vis of met ander vleis op? Nee, dit is met vis en vleis. En hoender, okay. Enig iets. Okay. Goed, maar wacht, jy gaan nou ja, hier so. Ja, ek gaan nou te vinnig, nee. Ja, wat okay. Gaan aan hier so? Dat is hy, so ek gaan nou vir jou wys, dat is hy. Dis hoe ons wil jy met lyk. Dis hoe ons wil jy met lyk. Mag ons enig ons maak nog enig keer. Ons vat die pancetta, hierdie pancetta werk baie makkeliker. Waar koop jy pancetta? Jy koop het by deli winkels, by goeie slachter gaan vir jou dit kan snij. Jy kan sien hoe papier dit is dit, ne? Woelies? Mag ons ja. Sê woelies? Jy mag sê woelies. Ok, sit jou pancetta plat neer. Woelies. Sit jou visie. Ok. So, die grootte van die vis weg van die begin. Ok, dat jy hom kan lig en dan steek jy hom deur. Yes, en dan steek ons hom deur. Ok, en dan gooi ons hom nou, wil ek ook net sê, hierso kan mys ook eindelijk nou baie lekker iets soos een red pepper... Of een dingetje insint. Uikie, ja. Uikie, of enige type vlegje om oor. Ja, wat jy dan nou sal wou. Hy is nou oorgegooi, nou okay. Sit ons ons volgende visie. Ja, die groente wat jy insit, moet jy, vis word van een gaar. Okay, so jy wil nie iets sê wat vreselijk lang vat. Op die braai, wil jy nou nie, jy gaan nie stuk butternut insit. Nee. Okay, soos wat een red pepper is van. Pepper of een ei, as hy ons nou nie gaar is nie, is dit ook okay. Ok, daar is ons laaste stikkie. Maak jy maar net seker dat jy jou pancetta deur die stokkie aan die einde. Ok, so elke stikkie is nie toegedraai nie, die pancetta gaan net so deur. Okay. Soos een golf, die visie voel nou weer gelukkig in die see. Ok, wil jy probeer? Ja, ek wil praat, ek wil probeer. Ok. Maar moet nie my sabotage met een slechte stuk pancetta. Ja, oké, daar is hy. Oké, cool. So, ek gaan een stukkie vat hier so. Ek gaan hier op neersit. Dit is so lang. Dan kom oor. Dit kom hier. Ja. Dan vat ek hierdie ene, dan sit ek om hier oor. Ja, sê jy dit. Ek voel baie accomplished. Yes, kyk, Jan. Soos een oude professional. As jy siek ding nie vir jou uitwerk, ek gaan werk jy maar daar by ons in die kombuis. Soos een sousmaker word vir ons. Ek gaan hem... Ek wou nog altyd 'n professionele sousatiemaker wees, jy weet, en
Hier is mijn geleentheid, nou laatste stukje. Nee, daar weet ik niet. Je kan nog een visie daar in kijken. Oh, okay. Dat is goed. Here you go. Hey. Johan. Alright mensen, ik het wijn. Ons het ons Mega Master braai, hij is al klaar warm. Ek skink die wijn, vertel julle vir ons wat nou gaan gebeur. Okay. Wat het gebeur? Jy is die braai. Ek is die braai. Ek het nou die voorbereiding gedoen, nou is het jou weer. Okay. So, ek dink, om te begin, gaan ons net een bykie olijfolie aan die sousaties smeer. In Serendipity restaurant is dit gewoonlik my werk, die wijn, en hier is Lizelle se job. Kan jy toch gesmeer met bykie olijfolie? Ja, ons smeer hom nou, en dan sommer so al twee, so ooral. Maar hy dan maar ook een bykie olijfolie op, maar ek wil net die pancetta kry, dat dit... lekker op die Mega Master braai, lekker vastzit. My vuur is baie warm. Met so type jagvis wil jy nie hê die vis moet deurgaar kom nie. Jy wil nog steeds sê, hy moet die, jy wil amper net die kante seal en laat die binnenkant nog lekker rou is. Maar met een wit vis soek jy een stadige hitte en dan wil jy hoor wees. Hoor van jou hitte af. Laat jy stadig die vis deurgaar kry. Alright guys, wat ons hier so het nou, is ons het ons braai. Hy is lekker warm. Kardinale belang, ons het wijn geskink. Rudolf, wat moet nou gebeur? Wat gebeur nou? Die wijn drink. Ons moet die wijn drink. Okay, wat maak jy nou met die vis sousatie? Okay, so ek het nou 'n bietjie olyfolie opgesmeer. Net so dat dit nie vasbrand nie. Nou, ek dink wat baie belangrik is, hierdie is een jagvis. Mens moet die onderskeid tref of jy een witvis of een donkervleisvis het. Iets soos tuna wil jy net soos hierdie bonite vinnig, ok, op een warm vuur. Exactly, as jy iets soos een kabeljou of een musselkrekke of een witvleisvis het, dit wil jy stadig en rustig doen. So jy soek min hitte, baie min hitte, hoogte, laat hy deurgaar voel. Kijk, die wit met donker vleis vinnig. Ok, cool. So, jy moet seker maak jou braai is lekker warm. Ons het hier die Mega Master braai hier so. Hy is vier warm. Jo! Sit hulle vir ons op, Rudolf. Dit is heerlijk warm, ok. Sit hulle op, Rudolf. Dat sy mense, daar is een klank wat jy wil hoor, he. Daar is die klank wat jy wil hoor. Nou maar geef my die eierspan aan. Wow. Ok, dit is vinnig. Ok guys, baie dankie dat julle gekyk het. En as jy die hele ding hoe ons het gemaakt het wil kyk, klik gerus op die linkie onder vir die hele ding. Gezondheid, en wat doen mens nou? Nou eet jy, jy drink wijn, en jy gee jou lyf 'n lekker tyd. Kom ons doen dit. Dan sy, thank you. Dan sy, ek gaan nie warm op. Yes, I think so. Ha ha ha! Ha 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 ha! Cheers!